Ons gesels vanaand weliswaar oor seks en intimiteit. Nou Elna, voor die advertentiebreek het ons gesels oor ma word en Hannetjie het genoem dat iemand wat sy ken speel Sharon Stone om haar beter te laat voel en vroeër vanaand het jy vir my die woord spectatoring genoem. Is dit min of meer wat nou met Hannetjie se kennis gebeur of hoe werk dit? Ja, wat met baie vroue gebeur is dat in plaas daarvan om in jou lyf te wees en bewus te wees van dit wat jou seksueel opgewek maak, is dit asof jy uit jou lyf uitgaan en na jouself kyk terwyl jy seks het. En dit lyk nie soos wat dit op die flieks lyk nie. Jy weet, ja. As gewone mense seks het, is dit 'n onooglike ding dikwels. En dit maak dat daar eintlik meer disgust in jou getrigger word. En disgust is die teenoorgestelde van seksuele opwekking. So wat ons probeer doen, is om vrouens te help om in hulle lywe te wees tydens seks. En om dan byvoorbeeld beter te fantaseer of te dink dat jy iemand anders is. So jy bly in jou kop en jy bly in jou lyf en ons leer mense om byvoorbeeld te sê, hy is besig om saggies aan my rug te streel. En jy weet, so jy sê eerder dit wat eintlik besig is om te gebeur, sodat jy nie die spectatoring doen nie, sodat jy in jou lyf is en bewus raak van die opwekking van die disgust weg, sodat jy die oomblik kan geniet. Ja, 'n soort van 'n mindfulness, né? Ja, dit is mindfulness. Ja, maar ouerskap het tog nie sekerlik net te doen met 'n tipe disgust wat in jou lyf gebeur nie. Johan, mens slaap min, jy het min tyd. Hoe maak daai tipe paartjies of daai ouderdom of wat ook al, ek dink dit is deesdae van 26 tot 45. Hoe maak hulle seker dat hulle tyd maak vir mekaar? Wat is die raad wat jy gee? Kyk, die enigste manier wat hulle dit kan volhou is as hulle dit 'n prioriteit maak. So sit dit op jou prioriteitslys, sorg dat jy 'n gereelde afspraak het sodat die romantifisering in die verhouding bly. Sorg dat jy gereeld uitgaan, sorg dat jy mekaar dan van tyd tot tyd bietjie in kerslig beskou. Al daai goed wat jy gedoen het toe jy verlief was. Nee, ek sê altyd jou lyf en jou hart het jou na die verliefdheid na die maat toe gevat en as daai ding jou nou nie meer so intoe vat nie, dan moet jou kop jou nou so intoe vat en ek waarborg jou die hart en die lyf sal jou volg na daai lekker etetjie toe en dan moet mens natuurlik nou besef, jy weet as jy aan slaapdeprivasie ly, dan raak jy 'n klein bietjie mal. Dit laat ons versteurd voel, dit laat ons nare goed vir mekaar sê, dit laat ons prikkelbaar en iets grimmig wees. Dis nie oor jy nare mens is nie, dis net oor jy regtig waar nie geslaap het nie, jou liggaam is moeg, jou verstand is moeg, jou oë brand, jy voel nie lekker oor jou lewe nie. So, om maar vir skoonma te vra of om 'n nanny te kry, net sodat jy bietjie van jou slaapskuld afgewerk weer kan kry. Laat jy nie weer soos 'n mens kan voel. Ja, Hannetjie, ek weet jy wil ook iets sê, maar ek wil sommer ook vir jou vra, wat van die mense wat sukkel om kinders te kry, hulle moet ook afsprake maak, né? En dit kan dan nogal 'n demper wees. Maar weet jy wat, ek dink 'n mens kan baie ver kom in 'n verhouding met bedagsaamheid en omgee vir die ander. En as ek sien jy sukkel, dan gaan ek jou help en ek gaan tyd maak vir jou. So ek dink die intimiteit moet 'n mens op 'n baie ander vlak ook aanwerk en regtig omgee vir daardie mens. En daar's min vroue wat nie reageer tot kindness nie, hoor. Ja, daar's ook heelwat mans wat goed reageer. Ja, regtig. Maar Elna, dan moet ek vir jou vra, wanneer skei mense? Want ek bedoel, moet jy deur al 5 vorme van intimiteit gewerk het voordat jy skei? Die ding is, mense skei deesdae vreeslik maklik. Jy weet, want ons het hierdie consumerism tipe van idee oor die lewe. So, in die ou tyd het iemand, as jou fiets gebreek het jy jou fiets reggemaak. Nou is dit nie die moeite werd nie, jy koop 'n ander fiets. Ja, of jy gooi hom net weg. Ja, so, jy weet, ek dink mense skei maar te maklik. Ons sal wil hê dat so paartjies wat by my uitkom, dink hulle hoofprobleem is seksualiteit of seksuele intimiteit. En dan werk ons daaraan en in die proses genees dit dikwels ook die probleme in die ander aspekte. Maar as dit so sleg gaan met intimiteit in die ander aspekte, dan help dit dikwels nie meer om die seks reg te maak nie. Jy weet, so dit hang af hoe belangrik is dit vir daardie paartjie. Vir party mense is seks 'n 10 uit 10 en as dit nie in die slaapkamer werk nie, dan gaan hierdie verhouding glad nie werk nie. Vir ander mense, soos ek sien pasiënte met vaginisme, waar seks onmoontlik is, maar hulle is 10 of 20 jaar getroud.
nog nooit seks gehad nie, maar hulle het 'n fantastiese intieme verhouding en dan kom hulle nou na ons toe om die seks reg te maak en dit is iets wat net waarde toevoeg tot die verhouding. Jy weet, so mense gebruik allerlei verskonings om te skei. Ja, en dit is gewoonlik 'n verskoning vir iets anders. Maar dit het so baie met mense verwagtinge te doen. Ja. En ek dink die feit dat mense nie meer genoeg met mekaar praat nie en nie hulle verwagtinge kan uitspreek nie. En eintlik moet daai verwagtinge gedurig aangepas word. En so mense dink happily ever after beteken ons trou en alles is reg, ons hoef nooit weer iets te doen nie. Ons moet die hele tyd onderhandel en praat en kyk waar staan ons nou en hoe het ons situasie verander en wat wil ons nou hê en wat is nou vir jou belangrik. So dit is 'n aanhoudende proses wat 'n mens moet kontak maak met daardie mens, né? So jy het nou gepraat oor trou en ek het nou vir Elna gevra wanneer skei mense, Hannetjie, nou wil ek vir jou vra kortom. Wat is trou deesdae? Jy het nou gesê wat ons moet doen as ons trou. Ja. Maar hoekom dink jy trou mense nog deesdae? Weet jy, daar is 'n sekerheid wat kom in 'n verhouding wanneer mense trou. Maar dit is deesdae baie moeilik want veral mans dink ek voel nie meer so noodsaaklik soos wat hulle van tevore was nie, want baie vroue is heeltemal in staat om vir hulle self te sorg en baie van hulle verdien heelwat meer geld as wat hulle mans verdien. So ek dink dit gaan baie meer oor die companionship en die manier wat ons met mekaar is en is jy vir my interessant en het ons plesierige tyd saam en sien ons kans om saam te werk om 'n rigting vir ons uit te werk. So ek dink daai goed is baie belangriker en die hele die feit dat ek jou nodig het en afhanklik is van jou, daar's baie min daarvan deesdae. Dis baie interessant en ons moet ongelukkig breek, maar Johan, ek wil vinnig vir jou vra voor die advertensie, die noodsaaklikheid wat 'n man moet voel. Is dit iets wat nog bestaan? Ek dink dit is 100% deel van manlike identiteit, dat mans 'n diep behoefte daaraan het om gewaardeerd te voel en te wil voel dat hulle waarde toevoeg tot 'n verhouding. Definitief, ek dink nie dis iets wat gaan weggaan of verander nie. Dit gaan nie weggaan met al die ander goeders nie. Ons gesels net hierna verder.